Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons wekelikse les saam met SSL. Ons is hierdie kwartaal besig om te kyk na die boek van die Psalms en ons is die week by les 5. Die lied van die Here in 'n vreemde land. Ons geheetekstvers vir hierdie week vind ons in Psalm 137 en vers 4. Hoe sou ons die lied van die Here kan sing in 'n vreemde land? Psalm 137 vers 4. Hoe sou ons die lied van die Here kan sing in 'n vreemde land? Kom ons bid. Hemelse Vader, baie dankie vir die groot voorreg en eer wat ons het om weer saam te kom, u les, u woord deur te gaan en hierdie les te studeer. Heer, seën ons asseblief vandag. Maak ons oë en ore oop vir die Heilige Gees. Spreek tot ons hart, ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat julle saam ons inskakel vir vandag se les. Ons is by Woensdag 31 Januarie. Geld sy beloftes dan glad nie meer nie. En die les vra ons moet kyk op Psalm 77. Wat maak die skrywer van hierdie Psalm hierdeur? So wat maak hy deur in hierdie Psalm? Kom ons kyk, Psalm 77 en ek lees vanaf vers 2. My stem is tot God, en ek roep, my stem is tot God, dat hy na my kan luister. Op die dag van my benauwdheid, soek ek die Here, s'nachts bly my hand uitgestrek, sonder om moeg te word, my siel weier om getroos te word. As ek aan God dink, moet ek steun, pyns ek, dan versmag my gees, Sela. U hou my ooglede oop, ek is onrustig en kan nie spreek nie. Ek dink oor die dae van die voortyd, oor die ou jare. Ek wil dink aan my snarespel in die nag, wil pyns met my hart en my gees deurvors. Sal die Here vir altyd verstoot en nie verder meer godsgunstig wees nie? Hou sy goedertierendheid vir altyd op? Is dit met die belofte gedaan van geslag tot geslag? Het God vergeet om genadig te wees? Of het hy in toorn sy barmhartigheid toegesluit, Sela. Toe het ek gesê, dit is my grootste bekommernis, dat die regterhand van die Allerhoogste verander. Ek dink aan die dade van die Here, ja, ek wil dink aan u wonders uit die voortyd, en al u werk oordink, en ek wil pyns oor die dade. O God, u weg is in heiligheid. Wie is 'n groot God soos God? U is die God wat wonders doen. U het u sterkte onder die volke bekend gemaak. U het u volk met 'n sterk arm verlos, die kinders van Jakob en van Josef, Sela. Die waters het u gesien, o God. Die waters het u gesien, hulle het gebewe, ja, die watervloede het gesidder. Die wolke het water uitgegiet, die hemele het donder laat hoor. Ook het u pyle rondgevlieg. Die rollende donder het weer klink, bliksems het die wêreld verlig, die aarde het gesidder en gebewe, u weg was in die see, en u paaie in groot waters, en u spore was nie te beken nie. U het u volk so skape gelei deur die hand van Moses en Aaron. Hier sien ons waar hy begin met 'n smeekgebed, 'n noodkreet, en hy bepyns oor God se wonders, God se dade in die verlede. En sy hele wese smag na God, dat God hom sal vertroos. Hy weier om vertroos te word deur enige iemand. Hy weier om enige verligting te ontvang, behalwe as dit van die Here afkom. En wanneer hy dan in die Here dink, sê hy in vers 4, dan kreun ek. Hierdie woord vir kreun, in die Hebreërs is die woord hama, wat beteken 'n buldering van malende water, soos ons lees in Psalm 46 vers 4, wat sê, laat sy waters bruis, laat hulle skuim, laat die berge bewe deur sy onstuimigheid. En dit is so wat sy hele wese erg verontrus is. Hoekom so 'n intense reaksie wanneer hy dink aan God? Want daar's vrae wat hy vra. Het die Here verander?
kan die Heere dan sy verbond skend? Hy sê, het die Heere sy rechterarm dan verander? Hy dink aan Godse reddingsdade in die verlede, en dan bepeins hy die oonskynlike afwesigheid in die hede. Het God ons dan verwerp? As dit die geval is, dan is daar geen hoop meer nie, en is hierdie gedagte waarmee hy spook. Hy sê hy kan nie slaap nie, en terwyl hy so wakker lê, dink aan Godse verlossingsdade van die verlede. Dan kry hy 'n splinter nuwe besef. Die versekering, wat hy dan van die Here ontvang is, dat God is getrou, en God is betroubaar. Dit is hierdie selfde God, tot wie hy nou roep, wat in die verlede allerhande wonderwerke vir sy volk verrig het. Miskien is jy vandag in so 'n situasie, wat jy nie die teenwoordigheid van God in jou lewe kan sien nie. Dink aan die kere in die verlede, toe die Here dinge in jou lewe vermag het. Hoe kan hierdie wete mens help om die uitdagings waarmee jy tans te kamp het, te hanteer? Kom ons bid. Hemelse Vader, baie, baie dankie, dat wanneer het voel en lyk asof U nie daar is nie, is U juis die naaste. Dankie Vader, dat ons op U kan vertrou en kan weet, ons ontrouheid gaan U nie ontrou maak nie, dat U getrouheid so vast staan soos wat U troon is. Dankie Vader, dat ons op U kan staat maak. Heer, al is daar nie petrol in die kar nie. Hemelse Vader, al is daar nie geld vir krag nie. Hemelse Heer, ons weet, U is teenwoordig. U het 'n plan. Help ons om geduldig op U te wag. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy saam ons inskakel vir vandag se les. Tot volgende keer. Godryke seën.